Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Efesiërs 5 verse 1 en 2. Omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg, lewe in liefde. Vandag se boodskap is getiteld Volg Jesus se voorbeeld. Waardeur ons dag vir dag probeer om te leef soos die Bybel van ons vra, raak ons soms moedeloos omdat ons maar net nie kan regkry nie. Ons het onsself so lief dat dit moeilik is vir ons om God bo alles en ander mense soos onsself lief te hê. Tog kan 'n mens dit regkry as jy die geheim van Jesus se bergrede ken. Daar staan immers in Matteus 5 vers 3: Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Eers wanneer jy volkome afhanklikheid van en gehoorsaamheid aan God leef en dag vir dag jou eie onvermoë om lief te hê te besef en dit dan te bely, sal jy daarin kan slaag om te leef volgens Jesus se riglyne. Net deur die krag van die Heilige Gees sal jy kan groei tot 'n sterker en gehoorsamer kind van God. Die vraag is nie of ons heelpad slaag nie, maar of ons heelpad op die regte pad bly. Al val jy dikwels wanneer jy probeer om soos Jesus lief te hê, behoort jy aan te hou om te probeer. Indien jy gewillig is, is daar vir jou 'n wonderlike belofte in Psalm 37 vers 23 en 24 opgeteken. Daar staan: Die Here bepaal die koers van die mens met wie se pad hy tevrede is, en hy ondersteun hom. As so iemand val, bly nie net lê nie, want die Here help hom dan op. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ek wil graag soos Jesus lief hê, vir U bo alles en ander mense soos myself. Maar Here, ek val so dikwels, en dankie, ons Hemelse Vader, dat U elke keer ons weer ophelp en ondersteun. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.